Hallo mense, hoe gaan dit? Ek hoop julle almal is alright. Die rede hoekom ek die video maak is like Farouk, daar by die garage. Julle weet mos ek het mos by die garage gewerk en goed. My hart is baie seer. En hulle het my gedismiss onnodig omdat die swart ou op my geskree het. En toe skree ek ook op hom, want because die ou wat die petrol moet kom betaal, hy het dit betaal en toe gee ek die slip in. Toe stuur hulle my slip in om te sê ek skuld, maar die ou het dit kom betaal. Ek voel om te sê dit is verkeerd wat hulle gedoen het aan my. Hulle het dismiss my. Ek het elke dag gesacrifice om werk toe te gaan en goed. Ek het die garage gepromote. Ek het customers vir hulle gekry. Nou treat hulle my soos die. En ek wil ook vir hierdie community sê, ons aan die ander coloureds, Farouk soek die coloureds by die garage. Ek gaan julle die waarheid sê, hy soek die coloureds by die garage. Hy sê nee, omdat paar coloureds miskien hoe leeg was, nou blame hy al die coloureds en goed. En ek voel is verkeerd, want because Debbie, julle almal daar so, is verkeerd wat hy doen. Hy is in ons community. Hoe kan hy wil dinge so nie wil coloureds sien nie? Daar's 3 coloureds daar. Die res is swart mense. Ek is nie racist teen swart mense nie en goed nie, maar ek voel dit is verkeerd. In die Kaap en in die ander plekke is daar meeste coloureds waar daar werk en goed. Maar hier in ons eie community wil hulle nie ons kinders werk nie. Ek het mos gesien wat gaan aan daar by die garage. As ons kinders, ons jong manne werk om soek en dan sê hulle ons jong manne is lui, en as hulle CV's ingee, dan sê hulle nee, die CV's is vol. Ek meen, hy is mos verkeerd, Debbie en goed. As julle kan nie alles daar tel op hierdie garage, julle kan hulle tel op julle vingers. Ek meen, ek voel is verkeerd. Ek het 'n ma om agter te kyk. Hulle dismiss my sommer net so. Hulle dis Maar die Here is die Here. Ek gaan nog steeds plan maak om agter hy ma te kyk van my. Ek het die garage gepromote vir hulle, ek het vir hulle customers gekry. Hulle treat my soos die. Ek glo in 'n lewende God. Kyk dit. Kyk dit, help ons asseblief. Help ons. My hart gaan uit. Om, Debbie, kyk dan julle. Help ons asseblief. Ek weet nie waar gaan ek nou werk kry nie. Daar is nog nie werk vir ons mense nie. Ek het my beste getry elke dag om werk toe te gaan. As ek af is en civilized, bel my om werk toe te kom. En dan gaan ek werk toe. Nou wil hulle my dismiss maar onnodig. My ma kan nie loop en goed nie, maar hy werk het my gehelp. Nou en dan, die geld wat ek gekry het, kan ek my rent betaal het, ek kan groceries koop, ek kan iets koop vir my ma. Nou weet ek nog nie weer werk nie. Ek voel om te sê, hulle dismiss my onnodig en goed. Ek het my beste getry vir die garage. Ek het dit gepromote, ek het customers gebring vir hulle. My community het die garage gesupport omdat hulle gesien het ek was daar so en nog 'n paar coloureds. Ons was 3 coloureds, die res is swart. Dus ek is nie racist teen swart mense nie. Maar ek voel om te sê, hulle is in ons community. En hulle moet meer coloureds hier. En ons coloureds, meeste mense, hulle dink fokol van ons, hulle dink niks van ons nie. En ons het niemand fokol gemaak nie. Ons is coloureds. En ons is dinge so, ons is fucking swart en ons is wit en ons is bruin en ons is koelies. En ons is Indian, ons is alles, ons is coloureds, ons is al die coloureds. Maar mense wil ons treat like ons is fokol nie. Ons is niks in hulle oë nie, maar ons het hulle niks gemaak nie. Help julle ons, sien, ons het nie werk nie, ons kry nie werk nie, want mense voel ons is lui en mense voel, en ons almal is nie lui nie. En al die coloureds is dieselfde nie. Dat beteken nie een colour is lui nie. Ons is almal is dieselfde nie, man. Wat het ons julle gemaak? Ons het julle fokol gemaak nie. Debbie, julle help julle ons. Ons mense sukkel, ons coloureds sukkel. Ons het nie werk nie. Daarom ons steel een paar van hulle. Daarom is die anders en daarom is die anders van hulle, dat is die werk vir ons coloureds nie. Nou wil die garage vir my so dismiss en ek het niks gemaak, ek het letterlik niks gemaak nie. Ek vra asseblief, help my, help my asseblief. Jo, ek weet nie wat gaan ek nou maak nie. Ek het gedepend op my werk. Ek het die garage gepromote, ek het customers gebring. Hulle treat my soos die. Lyk ek is niks nie. Ek wil maar net sê, julle mense, help mekaar, help mekaar, coloureds. Swart mense help mekaar. Wit mense help mekaar. Maar ek wil net vir julle sê, hulle dink fokol van ons coloureds nie. Hulle dink fokol van ons nie. Jammer vir my taal. Jammer, maar ek voel om te sê, ek sê die waarheid. Daar by die garage treat hulle ons soos fokol nie. Hulle wil die coloureds so rond sit en goede. Ons paar coloureds wat ons try ons beste, want ons moet brood op die tafel sit. Hulle doen, ek wil maar net sê, en die ou wat ons gehuur het, om naam is Civilized. Ek wil net sê om te sê, hy het vir Farouk gesê om te sê hy moet paar coloureds hier. Maar ek voel om te sê, is nog steeds min coloureds daar so, want because by die garage maar eintlik die majority, eintlik meeste coloureds is en eintlik alles het ewe getal. Ek voel dit om te sê ons coloureds moet daar werk en mense dink fokol van ons nie. Help julle ons asseblief, help my. Ek weet nie waar toe om te gaan, ek weet nie wat om te maak nie. Ja.